Mijn naam. Mijn naam is Pierre Slabbert. Ek is verkoopsdirekteur van Instapol in Suid-Afrika. Ek spesialiseer in hardeware en sagteware mark en so waar jy 'n werks mag hê. Enige werksprosesse digitaliseer en outomatiseer dit. Outomatiseer ons dit vir julle. Want vanaand, ek dink, as ek een wenk kan gee vir julle, ek wil heel die wegvaart vanaand is opleiding. Opleiding is ongelooflik belangrik. En in verkoop is jy opgelei is, jy weet wat jy doen, jy kennis van wat jy doen, gaan jy ongelooflike sukses hê. As jy op 'n plek sien kom waar jy sê, ek weet alles, niemand kan my niks leer nie. Dit is die dag wat jy eintlik moet opkom te doen wat jy moet doen. Daar sien jy nooit suksesvol wees nie. So, as daar een wenk is dat ek wil los vir almal vanaand is, lees soveel as wat jy kan. Luister soveel as wat jy kan. Neem in soveel as wat jy kan. Want dit is wat eendag vir jou sukses gaan maak. Ek waardeer en dankie vir die geleentheid.